Vrienden, hartelijk welkom bij vandaagse eredienst. Dit is een nachtmaalsdienst. So as jullie nog niet brood en wijn of druivensap gereed het nie, dan kan jullie dit gerust gereed krijgen voor die nachtmaalsbediening direct na my prediking vandaag. Ons gaan vandaag naar Rut kijken. Rut hoofdstuk 1, baie bekende gedeelte. Maar voordat ons het lees, kom ons sluit net eerst die oë. Ons begin, ons voortzetting en ons volleinding is in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Gemeente, hoekom is ons hier bij mekaar? Om als priesters namens ons gemeenschap in die wereld aan God lof, eer en aanbidding toe te brengen. Kom ons luister na weekliks. Ons kyk na weekliks wat op ons gemeentese program is. En direct daarna kry ons geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. Goeiedag gemeente. Ons verwelkom een splinternieuwe kwartaal met baie aan die gebeur. Hier is wat jij moet weten. Ons eredienstdae keer weer terug naar normaal met twee erediensten. Sondagoggende om 8:00 en ook 9:45. Kinderkerk wordt weer hervat en ons online eredienst zal om 8:00 uitgesaai worden. Die veranderde dienst begint ook weer om 5:00 die middag en Dieperdelf om 6:00. Die leraarspan nooi elke lidmaat uit om deel te hee aan 2023 se 40 dae van toewijding. Elke zondag tijdens ons eredienste vanaf 13 augustus tot 17 september. Ons gemeente staan op baie theologische pilaren, maar 5 geloofsoortuigings staan voor ons uit. Feitelijk elke zondag staan ons in die eredienst op en demonstreer hier die Bijbelse waarhede, terwijl ons het hardop sê. Vanjaar wil ons tydig die 40 dae van toewijding dieper nadink oor die betekenis van hierdie sake vir ons lewens. Ons gebruik die metafoor van die etenstafel en alles wat daarmee saamgaan om die inhoud wat die leraarspan voorbereid het te verpak. Jy word as ware uitgenooi om saam te kom eet, saam te kuier en saam te geniet. Wees deel van 'n geestelike bon appétit. Vanaand begin ons met 'n tienerwerkswinkel wat oor 3 sondae val om 6:00 die aand in die Artosaal. Hierdie werkswinkel vorm deel van Dieperdelf en is vir ouers van tieners of ouers wie se kinders op pad is na die tienerfase. Tienerouers kom soms op 'n punt waar hulle besef dat hul ouerskapsvaardighede wat goed gewerk het tot dusver, dalk nie heeltemal genoeg is vir die tienerfase nie. Ons gaan gesels oor hoe om jou verhouding met jou tiener te reroot sodat julle mekaar kan hoor en kan verstaan. Die tyd raak min om in te skryf vir ons vrouwekamp. Hou 4 tot 6 Augustus oop en kom geniet die naweek saam met ons by Evata kampterrein. Die tema vir die naweek is Kleure van Liefde. Kos is beloop R1000 per persoon en die sluitingsdatum vir inskrywings is 26 Julie. Kontak gerus vir Dominee Magie vir meer inligting of besoek ons webwerf om in te skryf. Ons mannekamp is ook om die draai en indien jy hier die heerlike naweek by Evata kampterrein wil bywoon, hou 11 tot 13 Augustus oop en kom geniet hierdie jaar se mannekamp saam met ons. Kostes beloop R1000 per persoon. Kontak gerus vir Dominee Leon Westhoff vir meer inligting of besoek ons webwerf om in te skryf. Trou julle voor Maart 2024? Maak seker julle bespreek sommer nou julle plek vir huweliksvoorbereiding. Dit begin maandag aand, 7 Augustus. Kontak gerus vir Lise Meyring vir meer inligting. Ons allemaal kan getuig. Klein mensies groei so vinnig, die kere wat vandag gepas het, is môre te klein. Jy gaan dalk op 'n dieet of oefen vir die komrits en dan is daar 'n hele paar kledingstukke wat nie meer pas nie. Ons wil graag elke gesin uitdaag om tydens die maand van Julie, die 7de maand van die jaar, as gesin 7 kledingstukke te skenk vir ons klerekasprojek. Die nood is groot en deur hierdie projek te ondersteun kan elkeen van ons 'n daadwerklike verskil in iemand se lewe maak. Van sokkies tot serpe en broeke tot baadjies, enige iets is welkom. Die sluitingsdatum vir hierdie projek is Sondag 30 Julie. Die klere kan maandag tot Vrydag tussen 8 en 1 uur of tydens Sondag by die kerkkantoor afgegee word. Alida, dis al amper weer tyd vir ons gemeente se 40 dae en almal word uitgenooi na ons tafelgesprekke. Lise, waaroor gaan die tafelgesprekke nou weer? Dit is waar ons saam gesels rondom tafels terwyl ons aandete eet. Ons smee nuwe vriendskappe en ons groei in ons verhouding met die Here. Hierdie jaar se 40 dae gaan oor ons gemeente se 5 doelwitte en wat dit vir ons alledaagse lewe beteken. Jene, maar dit klink lekker, daar ten minste een aand in die week wat ons nie op kos te maak nie. Ja, dit begin 17 Augustus, donderdag aand 17 Augustus en dis vir 6 donderdag aande van 7 tot 9 in die aand en almal is welkom. Dit kos R60 per ete. Indien jy wil inskryf vir ons tafelgesprekke,
Ga naar ons webwerf onder vinnige vorms of nou vorms, dan kan jy daar inskryf. Of jy kan my kontak by die kerkkantoor, dan kan ek ook vir julle die inskrywing doen. Indien julle wil deel wees van ons span, wat seker maak dat alles vlot verloop tydens die etes, kan julle my ook gerus kontak. O ja, kinders is welkom, want daar sal toesig wees. Ons sien uit daarna om julle allemaal te verwelkom by ons tafelgesprekke. Ek nooi graag elke jong werkende uit na ons volgende jong werkende event op die 3 Augustus 6:30 hier by die kerk in die Ooienossaal waar ons 'n quiz en pizza aand gaan hê. So, bring jou kennis, bring jou vriende, bring lekker gees, kom kuier saam met ons en kom kyk wat se pryse jy op die aand kan wen. Jy kan ons webwerf toe gaan om meer inligting te kry en om jouself en jou span daarin te skryf. Ons sien jou die 3 Augustus. Dit is al vereers, geniet die nuwe week. Dit is 'n voorreg om 'n inkomste te kan verdien en om so ons lewenskostes te kan dek. Net so is dit 'n voorreg om met ons dankoffers die Here en sy gemeente te kan dien. Laat ons met dankbare hart die Here met ons dankoffers eer.
fundament is vast. Hij is God, o ja, Hij is, ja, Hij leeft hier. Hij is die wat zijn fundament is vast. Hij is God, o ja, Hij is God. Ek nooi om saam met my die Bybel oop te maak by Rut, hoofstuk 1. Dis om hier vroeg in die Ou Testament, Rigters, Rut, Samuel. Heel, ek wil amper sê in die begin, as ek nou vinnig kan tel, 6de, 7de, 8de boek in die Ou Testament, in die volgorde. Dit is een baie bekende gedeelte, vooral vir die mense wat al een bykie ouder is. Toe ons nog op school was, was dit die gewoonte gewees, dat die mense in die klas opstaan en dele van Rut 1, die hele klas, saam hardop sê, volgens die 1953 vertaling. Nee. Maar kom ons lees dit. Van vers 1 af, in die tyd van die leiers was daar op een keer hongersnood in die land. En een man met sy vrou en twee seuns het uit Bethlehem in Juda weggetrek om 'n heenkome te soek in die gebied van Moab. Die man was Elimelek en sy vrou Naomi en sy twee seuns Mahlon en Kilion. En as julle nou vandag kyk na die twee poppe wat ek hier het as uitbeelding, dis die twee manne, die seuns Mahlon en Kilion. Hulle was afkomstig uit Efrata in Bethlehem in Juda. Hulle het in Moab aangekom en hulle daar gevestig. Toen Naomi se man Elimelek sterf, het sy en haar twee seuns alleen agtergebly. Die twee seuns het later getrou met die Moabitiese meisies Orpa en Rut. Naomi en haar seuns het omtrent 10 jaar in Moab gebly. En toe haar twee seuns, Mahlon en Kilion ook sterf, het sy alleen agtergebly sonder haar seuns en sonder haar man. Toe sy verneem dat die Here vir sy volk uitkoms gebring het deur vir hulle 'n goeie oes te gee, het sy en haar skoondogters klaargemaak om van Moab af terug te gaan. Sy en haar skoondogters het saam vertrek uit die plek waar hulle gebly het, op pad na Juda toe. Toe sê Naomi vir haar twee skoondogters, julle moet liever teruggaan na julle ouerhuise toe. Mag die Here sy liefde aan julle bewys, soos julle aan die oorledenes en aan my liefde bewys het. Mag die Here vir julle elkeen weer 'n goeie man en 'n heenkome gee. Toe sy van hulle afskeid wou neem, het hulle begin huil en vir haar gesê, nee, ons wil met ma saamgaan na ma se volk toe. Maar Naomi het weer vir hulle gesê, gaan terug my dogters, waarom sou julle saam met my wou kom? Het ek nog enige hoop om seuns in die wêreld te bring, sodat julle met hulle sou kon trou? Gaan asseblief maar terug, my dogters. Ek is te oud om weer te trou. Selfs al sou ek sê, daar is nog hoop vir my, al sou ek van nag by 'n man slaap, al sou ek nog seuns in die wêreld bring, sou julle kon wag tot hulle groot is? Sou julle ondertussen daarvan kon weerhou om te trou? Dis onmoontlik, my dogters. Nee, my lot is swaarder as julle sin. Die Here het teen my gedraai. Toe het Naomi se skoondogters weer begin huil en Orpa het van haar afskeid geneem. Maar Rut het by haar gebly. En toe sê Naomi, kyk, jou skoondogter het teruggegaan, jou skoonsuster het teruggegaan na haar volk en na haar gode toe. Gaan jy ook nou saam met haar terug? Maar Rut het geantwoord, moet my toch nie dwing om van u af weg te gaan en om om te draai nie. Want waar u gaan, sal ek gaan. En waar u bly, sal ek bly. U volk is my volk, u God is my God. Waar u sterf, sal ek sterf en daar begrawe word. Ek lê 'n eed af voor die Here, net die dood sal ons twee skei. Naomi het besef dat Rut vastbeslote was om saam met haar te gaan en sy het opgehou om haar te probeer ompraat. Hulle twee is toe saam na Bethlehem toe.
Met hulle aankoms in Bethlehem was daar groot opgewondenheid in die stad. En die vrouwens het gesê, maar is mos Naomi? Hierop het Naomi vir hulle gesê, moet my asseblief nie meer Naomi noem nie, maar Mara, want die Almachtige die Here het die lewe vir my baie bitter gemaak. My lewe was vol toe ek hier weg is, maar die Here het my leeg laat terugkom. Waarom noem julle my nog Naomi? Die Here het dan teen my gedraai, die Almachtige het 'n ramp oor my gebring. So het Naomi uit Moab teruggekom en Rut, haar Moabitiese skoondogter was by haar. Hulle het in Bethlehem aangekom aan die begin van die garsoes. Vriende, ek vermoed ons ken almal hierdie verhaal van Rut baie goed. En ons is gewoond aan preke waar daar gefokus word op twee vrouwe, Naomi en haar skoondogter Rut. Maar vandag wil ek fokus op Elimelek en Naomi se twee seuns, Mahlon en Kiljon. Wat weet ons van hulle? Wat kan ons van hulle lewens leer vir ons vandag? So vandag is dit die manne se beurt. Elimelek, Mahlon en Kiljon. Kortliks weer die agtergrond. Elimelek en sy gesin het in Bethlehem in Juda gebly. Nou Bethlehem beteken in Hebreeus huis van brood. En die groot ironie, die huis van brood is leeg. So 'n hongersnood het hulle gedwing om te emigreer. En hulle keuse vir vestiging val op die land Moab. En nou leef ek en jy as Christene wat baie op die Nuwe Testament fokus. En ons ken nie aldag die Ou Testament met al sy bepalings so goed nie. En daarom hoor ons nie so skerp wat eintlik vir ons in hierdie teks gesê word nie. Vriende, want die eerste saak wat 'n goeie en 'n toegewyde Jood regop sal het sit het by die aanhoor van hierdie verhaal is die woord Moab. Hoe kan 'n goeie en ordentlike en 'n toegewyde Jood dit enigsins waag om in Moab te gaan vestig? Elke toegewyde Israeliet weet mos wat die Torah, die wet van God, die eerste 5 boeke, die Bybel van daardie tyd, wat dit sê. En laat ek vir julle Deuteronomium 23 vers 3, vers 4 en vers 6 vir julle lees. Deuteronomium 23 vers 3, 4 en 6. Geen Ammoniet of Moabiet mag lid van die gemeente word nie. Niemand uit hulle nageslag mag ooit lid van die gemeente word nie, selfs nie eers van die 10de geslag nie. En dan lees ek vers 6. Jy mag nooit in vrede leef met die Ammoniete en die Moabiete nie, en jy mag nooit iets goeds doens aan hulle nie. Daar is 'n radikale verbod in die skrif ten opsigte van die Moabiete. En nou is hier ook 'n bietjie ironie, want die Israeliete mag niks goeds vir die Moabiete doen nie, maar nou trek Elimelek en sy gesin na daardie land, sodat daardie mense iets goeds vir hulle kan doen. Moenie dink dat die Israeliete in Bethlehem iets goeds vir die Moabiete in hulle eie plek sou doen nie. En in terme van die skrif word hier van hoofstuk 1 vers 1. Dis nou Rut. Hoofstuk 1 vers 1. 'n reuse ongemaklikheid ingebou. Hoeveel gesinne dink julle sou saam met Elimelek geëmigreer het? Mense wat die teks, die Ou Testament, die skrif van daardie tyd geken het. Hoeveel van hulle, ten spyte van die hongersnood, sou saam geëmigreer het? Hoekom kan jy wees as mense eerlik met mekaar? 'N hongermaag ken waarskynlik nie teksverse nie. Al kom daardie teksverse uit die Bybel uit.
Betekent dit hierdie verhaal dat die geloofsgemeenskap in Bethlehem dit sou goedkeur dat Elimelek en sy gesin groener weivelde gaan soek het in Moab? Waarschijnlijk sou hulle dit nie goedgekeur het nie. Daar sou sekerlik toegewijde gelowiges gewees het wat vir hierdie gesin met Deuteronomium 23 sou gegroet het as 'n laaste waarskuwing dat hulle teen die wil van God optree. Hulle sou nie met handoplegging en gebede van seëning laat gaan word nie. En Elimelek, soos ons self 'n bietjie aan hom kan indink, hy wou bloot, so dink ek as iemand wat duisende jare daarna leef, hy wou bloot uit die nood vir sy gesin 'n toekoms gee. En ek vermoed hy moes baie wroeginge gehad het. Hy moes waarskynlik vir homself gesê het, wat ek doen, is nie in lyn met die skrif nie. Maar ek het geen ander raad nie. En nou my vraag, my vriend, wat sou jy gedoen het, as jy in Bethlehem geleef het, saam met hierdie man, Elimelek? Ek onthou baie goed in die dae, toe ek nog in ons gemeente die Men on the Side of the Road project gehad het, hoe ek met die manne wat op die sypaadjie staan en hulle vinger in die lug lig, hoe ek met hulle gesprek gevoer het, en hoe ek soms in die oë van party die honger kon sien. En wat doen jy as jy honger het? En as jy 'n vrou het, en as jy kinders het, wat honger is? Maar kom ons skuif die fokus weg van Elimelek af, vir 'n oomblik na Mahlon en Kilion. In die vreemde in Moab word hulle volwasse mans, en is nou tyd om vrou te vat. En wat doen hulle? Die absoluut ongehoorde ding. Hulle trou met Moabitiese vrouens, en dit is so lynreg teen die Bybel in, as kan kom. Meer nog, dit moet mos teen die wil van die Here self wees, as het teen die skrif is. Daar staan dit in die skrif in Deuteronomium 23. Wat meer is, hulle het mos voorbeelde in die skrif. Wat 'n voorbeeld het hulle voorvader Abraham vir hulle gestel, toe hy sy seun Isaac moes laat trou. Het hy sommer uit die Kanaaniete vir hom 'n vrou gekies? Nee, gaan lees Genesis 24 vers 3. Abraham stuur 'n slaaf. Ek wil sê om 'n ordentlike gelowige vrou te kry vir sy seun Isaac. En daar's nog 'n voorbeeld in Genesis. Isaac en Rebekka, hulle voorouers. Toe hulle vir hulle seun Jakob 'n vrou moet kry. Gaan lees maar Genesis 27 en 28. Hulle gaan stuur iemand wat nie deel is van die Moabiete en die Hetiete en die Ammoniete nie, maar 'n ordentlike gelowige vrou. En dit is my vraag, hoekom het Elimelek en Naomi nie iemand na Juda gestuur, terwyl hulle in die land van die Moabiete woon, om vir hierdie twee seuns gelowige meisies as bruide te kry nie? Wat sou ons konklusie kon wees? Die woord van die Here sê baie duidelik, hulle mag nie met Moabitiese vrouens trou nie, en die voorvaders het baie duidelike voorbeeld vir hulle daarin gestel. En daarom sou ons vir hierdie twee manne kon vra, wat het julle besiel om dit te doen? En wat het hulle ouers, Elimelek en Naomi, besiel om hulle seuns met Moabitiese vrouens te laat trou? Het hulle dalk in die vreemde land, so ver van God, en so ver van sy woord verwyderd geraak, dat hulle nie meer kan onderskei tussen reg en verkeerd nie? Kom ons vra 'n volgende vraag. Hoe het die ander gelowiges, die ander Israeliete in die geskiedenis van die Ou Testament, soortgelyke situasies hanteer? Vrienden, daarvoor sou ons in die Bybel kon blaai, na Esra, hoofstuk 10.
Ga niet voor jullie al die achtergrond gee nie, maar ik wil graag Esra 10 vers 2 tot 4 lees. Hij heeft vir Esra gesê, dis nou Sekania, het vir Esra gesê, ons het troueloos gehandeld in ons God. Ons het met vreemde vrouwen getrouw, vrouwen uit die heidenasies. Toch is daar nog hoop vir Israël. Kom ons maak een plechtige onderneming teenoor ons God, dat ons al die vrouwens, luister mooi, al die vrouwens en die kinders wat ons bij hulle het, sal wegstuur. Laat ons doen wat u en die wat voor die gebod van ons God eerbied het, ons aanraai in ooreenstemming van die wet. En toe stuur hulle die vrouwens en die kinders weg. Of as ek kan blaai na Nehemia, hoofstuk 13. Onthou ons kyk nou, hoe is hier die wet in Deuteronomium toegepas? Nehemia 13 vers 1. Daar die dag is daar ten aanhore van die volk voorgelees uit die boek van Moses. Dat is nou die eerste vijf boeken, Deuteronomium ingesluit. En daar is geskryf gevind dat een Ammoniet of een Moabiet nooit in die gemeente van God mag kom nie. Vers 3. Toe die volk die wet hoor, het hulle allemaal wat van gemengde herkomst was, van Israël afgeskei. In vers 23. Daar die tyd het ook nog Judeërs gesien wat getrouwd was met vrouwens uit Asdod en met Ammonitiese en Moabitiese vrouwens. Vrienden, in die tijd van Esra en Nehemia is daar op grond van die wet van Moses beslissend opgetree. Dis beskou as 'n sonde wat met wortel en tak uitgeroei moes word. En daarom vraag ik weer, wat het Elimelek en Naomi besiel om hulle seuns met Moabitiese vrouwens te laat trou? En wat het hierdie twee jongmanne self besiel? Vir hongersnood kan een mens dalk nog Elimelekse emigrasie wil probeer regverdig. Maar hier is een dubbele verbod op het trouwen met Moabitiese vrouwens. En nou die moeiliker vraag. Wat lei ons, ek en jy, af uit hierdie verhaal? Wat kan hierdie verhaal vir ons vandag beteken? Wat my in die eerste plek opval, is dat beide Rut en Orpa as liefdevolle mense beskrywe word, die twee Moabiete. Hulle word as liefdevolle mense beskrywe. En nou neem hulle weliswaar verskillende besluite oor hulle toekoms, nadat hierdie twee manne afgesterf het, maar oor hulle karakter word in hierdie boek niks slegs gesê nie. Ook nie in die rest van die Bybel nie. Om die waarheid te sê, in Matteus word Rut se naam opgeneem in die geslagregister van Jesus. En om verder die waarheid te sê, beide van hulle is lief vir hulle skoonma. Soveel so dat hulle toekoms met hulle skoonma wil saamsluit. Die tweede ding wat my opval is dat Rut onomwonde 'n keuse maak vir die God van Naomi. Selfs al is Naomi op haar eie verbitterd teenoor God. En die derde ding wat my opval, is dat die Jode van ouds gekies het om hierdie boek, die boek van Rut, hierdie verhaal deel van die Ou Testament te maak. Om hierdie boek 'n ereplek te gee in die Ou Testament. Ten spuite van Deuteronomium 23, ten spuite van Esra 10, en ten spuite van Nehemia 13. Dit is alsof die Jode van ouds gesê het, ons weet van al die ander tekste, en ons besef dat hierdie boek staan in discrepantie, maar nogtans neem ons dit op, as deel van die woord van God, en ons doen dit, sonder om 'n verduideliking te gee.
Als Deuteronomium 23 en Esra 10 en Nehemia 13 so deurslaggewend was voor wat recht en verkeerd is, wat die wil van God is en wat niet die wil van God is nie, dan kon die oude Israëlieten hierdie boek mos makkelijk van die tafel laat afval het. Hulle kon mos hierdie boek een kant gaan neersit het. Maar hulle doen dit nie. Hoekom nie? Hulle ag hierdie woord, hoe ook al in discrepantie met ander dele, ook as die woord van God. En die vraag wat opkom is, hoe verklaar ons dit? Als de vierde ding wat mij opval, en dit is dat daar nergens in hierdie boek, word daar een woord van oordeel uitgespreek oor Elimelech, of Maglon, of Kiljoni. Hierdie boek staan als zodanig in zichzelf, niet kritisch teenoor enigeen van hierdie persone, of hulle doen en laten nie. En deur dat hierdie boek in die Oude Testament een plekje kry, is dat asof die gelowiges van de ouds heraf wou sê, ook hierdie mense, met hulle vrouwe en al, word ingesluit in die verbond, wat God met Israël gemaakt het. En nou kom Jesaja, Jesaja 53, en luister na Jesaja 53, ach, Jesaja 56, vers 3 se stem. Jesaja sê, een nie Israëliet, wat bij die volk van die Heere aansluit, moet nie dink, die Heere sal my van sy volk afsny nie. So Jesaja bevestig dit eindelijk, dat hier ruimte is vir Rut, die verhaal van Rut. Hier is ruimte vir Moabitiese vrouwens. In die Nieuwe Testament kom bevestig dit ook, als die een na die ander heiden tot geloof in Jezus Christus kom. Hoe verklaar ons hier die onskynlike discrepantie? Ek wil julle graag verwijzen naar mijn collega Lise Meyringse skitterende preek van so 2 weke gelede, toe sy gepreek het oor die gelijkenis van die mosterdzaad. En wat voor mij uitstaan daar is, dat ons baie keer als mensen denken in termen, als moderne mensen, denken in termen van een prentjie. En ons wil dat een prentjie opbreek en legkaart delen. En dan wil ons die legkaart delen weer bij elkaar zetten, alsof daar net een prentjie is. En vrienden, dat lijkt voor mij die realiteit is. Ons krijgt in die Bijbel meer als een prentjie. Of as ons een prentjie kry, dan kry ons legkaart dele, wat nie regtig so precies inpas by die groter prentjie nie. Want dit lyk my is die geval. Wanneer ons kyk na Deuteronomium 23, Esra, Nehemia, en dan Rut, en dan Jesaja. Nou my collega Lise het aangetoon, dat Jesus vreemde sake by mekaar uitbring. Gaan luister gerus, gaan kyk gerus weer na haar preek. Een mosterdboom het sy gesê, hoort nie in die tuin nie. En eindelijk is het ook nie een boom nie. En ook dat voels nie neste maak en hierdie deur mekaar struik nie. En ek wil nou nie weer alles verduidelik wat sy gesê het nie, maar ek wil sommige van haar conclusies herhaal, want ek dink dit is ook van toepassing op hierdie gedeelte. Ons moet nie dink, as moderne mense, wat met legkaarte groot geword het, dat alles pas in een mooi prentjie in, nie? En daarom moet ons nie sommer skei, of onderskei, of oordeel, het Lise gesê, oor mense en sake, ooreenkomstig soos wat ons dink nie. Die fariseers in die tyd van Jezus het ook baie skrif gehad, waarop hulle kon staan, as die woord van God, en as die wil van God. En telke male het Jezus die mat onder hulle kom uitpluk. Vrienden, die boek Rut mag dalk vir party mense ten diepste vir 'n vreemde boek wees. Vreemd omdat het nie inpas met groot dele van die skrif self nie. Het is amper asof hier nou 'n kinkel in die kabel is.
Het is alsof daar in die Bijbel nie net een gladde opinie is nie, maar as die instrijdighede, daar is verrassings, daar is vooral elemente wat de mensen onkant vang. Die fariseers het gegloe dat God een sekere orde in die wereld ingebring het. En hulle as fariseers moet daar die orde beskerm. Dit is asof hulle die gedachte gehad het, God het een legkaart, een prentjie ingebring, en hulle moet het beskerm. Sekere dinge moet van mekaar geskei wees. Godse wereld is een wereld waar dinge op hulle plek is. En om dinge van mekaar te skei, so die fariseers gegloe, is een manier om God te dien. En daarom het hulle baie reels gemaakt, juist om dinge te skei. In die Oud Testament is daar gesê, twee soorte saad mag nie in een land gesaai word nie, twee soorte trekdiere mag nie saam ploeg nie. Honderde sulke reels. Die fariseers sien dit as hulle plig en hulle taak om hierdie dinge streng toe te pas. En hulle kan skrif gee vir hulle optredes en vir hulle opinies. Jesus se gelykenis van die mosterdsaad het eindelijk hulle orde kom omverwerp. Hy kom en hy maak mense gezond op die Sabbatdag, enige tyd van die week, teen Oud-testamentiese tekste, selfs in die Nuwe Testamentiese tyd. Ek en jy het ook idees van wat reg en wat verkeerd is. En ek en jy probeer ook baie hard om die Here te verstaan. Ons probeer verstaan hoekom sekere dinge gebeur en ander nie moet gebeur nie. En ons maak in ons koppe ook teorieë en reels van hoe die Here werk. Maar dan kom 'n verhaal soos Rut. En dan kom Jesus in die Nuwe Testament met sy gelykenisse en sê dat die Here pas nie altyd in ons koppe nie. En ons hoef ook nie altyd alles te verstaan nie. En miskien, het my kollega gesê, dink ek en jy in ons enkelvoudige denke te klein oor God se liefde. Ons dink dalk te eng oor wat vir hom goed en reg en aanvaarbaar is. En ons stel dalk grense aan God se genade. Moabiete is uitgesluit. En in die proces mis ons die wonderlikste van die Here se werke van genade. Ek dink die Here se liefde is altyd groter en meer. En ons moet baie versigtig wees om vanuit ons persepsie van orde en reels en ons een prentjie oordeel mense te skei, mense te onderskei, mense uit te sluit en mense te oordeel. Ons besluit wie is reg en wie is verkeerd, wie is in en wie is uit. Die Here verwag nie van ons om die reels te maak, om die grense te trek, om die prentjies in te kleer nie. Vriende, God se wêreld is vol mense wat anders lyk as ek en jy, wat anders dink as ek en jy. In God se wêreld geld daar dikwels ander prioriteite. En ek besef ons wil dinge netjies verpak hê, sodat ons met een enkele feit kan werk, wat as die waarheid aangedui word en dan as tot 'n absolute waarheid verhef kan word. Wat Maglon en Kilion dan betref, vanuit die perspektief van Deuteronomium 23 en Esra en Nehemia, sal ons hulle moet oordeel, sal ons hulle moet uitsluit. Maar dan kyk ek na die boek Rut, en ek sien hulle word nie veroordeel nie, hulle word nie uitgesluit nie, en hulle vrouens ook nie, om die waarheid te sê, hulle twee se lewens en die besluite wat hulle geneem het, het tot 'n seëning gelei. En dit moet ons raak sien. Hulle lewens het tot 'n seëning gelei. Want as ons kom by die einde van die boek Rut, dan sien ons dat uiteindelik deur Rut heen is koning Dawid gebore. En uit koning Dawid is Jesus gebore. En deur die lewe van Jesus het ek en jy versoening met God verkry.
vanuit een zekere perspectief, een enkelvoudige perspectief, kan ons hulle veroordeel. Maar vanuit die mysterie, die groter denken van God, het hulle leven tot een seëning geword. Met die ironie, dat hoofstuk 1 afsluit. Met Naomi wat sê, Naomi die gelovige, wat sê, moet mij niet meer Naomi noem nie, noem mij Mara, want die Heere het teen my gedraai, en ek is bitter. Ek dink hierdie verhaal weerspeel iets van die werkelijkheid van die lewe. En hierdie verhaal wil vir ons sê, ons moet voorzichtig omgaan met tekstgedeeltes. Verschillende prentjies, wat in discrepantie met mekaar is, word deel van die woord van God. Maar wat ik wel kan zien is, ek van Genesis naar Openbaringe blaai, dat daar is een progressie van genade wat groter wordt, liefde wat dan meer bedien wordt, en God wat al hoe meer insluit, wat ook die Maras van die lewe insluit, wat die Maglon en Kilions van die lewe insluit. En daarom wil ik jou nooi naar die nagmaalstafel toe. Maak nie saak of jy een Maglon of een Kilion is, of jy een Elimelig is, en of jy een Mara is nie, en of jy een Fariseer is, of wie jy ook al is nie. Dis die Heere God self wat jou nooi na sy tafel van genade. Want hier die God, in sy groot genade, wil ook jou en die prentjie van jou leven een plekje gee by sy tafel. Kom ons bid saam. Heere, daar is baie dinge wat ons nie verstaan nie. Dat is voor ons baie discrepanties en dat is baie dinge wat ons koppe deur mekaar maak. Maar dankie dat ons vast kan hou aan die nagmaalstafel. Dankie dat ons kan vasthou aan die brood en aan die wijn. En kan weet, dis die pad wat die Heer Jezus Christus gestap het, zodat ons elkeen vrye toegang tot die tafel het. En dat ons elkeen met ons eie levensprentjie maar mag aansit. Dank je daarvoor, Jare. Dank je dat ons kan weten of ons naam nou Rut is, en of het Orpa is, en of het Mara is, en of het Naomi is, en of het Maglon is, of Kilion, of Elimelek is. Dank je dat ons kan weten, die is voor ons een plekje. Het is voor ons kostbaar, Jare, om daarom die brood te neem vandaag, en om die wijn te neem, uit die diepte van ons hart, sê ons vir die dankie. Amen. Vrienden, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van Christus. Neem dit, eet dit, denk daaraan en glo, dat sy lichaam gebreek is tot een volkome versoening vir al ons sondes. Die beker van dankzegging is die gemeenskap met die bloed van Christus. Neem dit, drink dit, denk daaraan en glo dat sy bloed vergiet is tot een volkome versoening vir al ons sondes. Kom ons sluit ons oor vir die lofverheffing. Barmhartig en genadig is die Heere, langmoedig en vol liefde. Hy sal ons ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie vir ons ongeregtigheid nie. Want so groot as die afstand tussen die hemel en die aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. En soos 'n vader om ontferm oor sy kinders,
so ontferm die Here om oor die wat hom dien. Amen. Ach,
Ek nooi jou om saam met my die uitsendingswoorde hardop te sê. Waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God is met ons. Christus wat in ons woon, het iets wat hy deur ons wil doen. Geliefdes, glo dit en gaan met die seëning van die Here wat jy ontvang en vir jouself toeëien. Die genade van onze Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen.